graad 11. Ons is by les 26 se huiswerk. En die vergelyking van 'n parabool gaan kry. Vergewe my as ek nie altyd my pyle aansit nie, moet asseblief onthou daarvan. Op die asse wat ook X en Y moet genoem word. Goed, dis nou die details. Ek wil jy met die vergelyking gaan kry. Wat is jou leerwerk? Hoe kry jy die vergelyking van 'n parabool? Wat se soorte is daar? Daar's twee soorte. Eintlik drie, maar ek het vir jou gesê daar gaan nie gevra word nie. Wat is die twee? Of ek gee vir jou die draaipunt en 'n punt, of ek gee vir jou die x-afsnitte en 'n punt. Wat is hier gegee? Die draaipunt en nog 'n punt. Goed, as ek nou die draaipunt en 'n punt gaan kyk, gaan die eerste punt wat jy kry wees omdat jy draaipunt formule neerskryf. Dis jou eerste punt. Draaipunt formule is 'n punt werd. Wat vervang jy dan daarin? Y is gelyk aan a. Maar jy moet die draaipunt vervang met minus 1 in die plek van x gaan plus 1 wees, want onthou, dit gaan altyd oor waar sit hy regtig by x plus 1 gelyk aan 0 by x min 1. Die y-waarde is presies wat daar gestaan het. Dis 'n punt waar dat jy die draaipunt reg in vervang het. Nou kort jy hoeveel onbekendes? Net vir a. Nie vir x en y nie, dis deel van die formule. Dit moet daar bly. So hoeveel onbekendes is daar? Net 1. Dan substiteer jy die enigste punt wat jy het. Nie hierdie selfe punt nie. As jy hom nou hier gaan invervang, ek het so daaraan geraak. As jy ooit wonder wat om in te vervang en jy het hom dalk probeer, dan gaan hier staan min 1 plus 1 wat 0 is en 0 kwadraat by 0. En 0 maal a is missing is die a. Wat soek jy? A. As die ding wat jy soek verdwyn, is dit omdat jy die verkeerde punt ingevervang het. En moet jou nie self daaroor opstres nie. Luister net na my woorde. As jy ooit sou 'n punt invervang en hy laat dit wat jy gesoek het, die a, verdwyn, vat dan net die ander punt. So moenie daai invervang nie. Waar is die ander punt? Aha. Die ander punt is die punt 3 0. Nie 0 3 nie. Onthou x is 3, maar y is 0. Dis waar op die x as sny is y mos 0. So in die plek van y en 0, in die plek van x is 3. Goed, so met ander woorde hier staan 4 kwadraat wat 16 is, maal met die a, die 8 gaan ek sommer dadelik oorvat en 'n plus 8 maak. Jy kan dit in meer stappe doen. A maal hakkie 4 kwadraat, a maal hakkie 16, a maal hakkie 16 is 16, a dis net beter om die 16 voor te skryf. In die min 8 gaan een van die tyd moet oorgaan en dan gaan ek al twee kante deel deur 16, deel deur 16 sodat a 'n half is. Die feit dat a positief is, is dit happy? Positief, reg? Ek sê happy daaroor. Goed, is ek klaar met my vergelyking? Nee. Die vergelyking is y is gelyk aan a se waarde wat 'n half is, nog steeds in die formule x plus 1 kwadraat min 8. Mag ek hom so los? Ja, jy mag. Draaipuntformaat is 'n aanvaarbare manier om die vergelyking van 'n parabool te los. Of as jy regtig graag wil hom uitgemaal het, ax² + bx + c is nie verkeerd nie, maar jy mors jou tyd. Maar jy mag hom so los en ek sou nog meer daarvan hou as jy in plaas van die y geskryf het fx, want dit is tog mos sy naam, maar dis nou sommer net nitty-gritty. Goed, sê gou-gou weer vir my, definisie en waardeversameling terwyl ons nou hier is. Definisieversameling van f is al die reële getalle. Gaan dit altyd so wees vir enige parabool? Al die reële getalle. Of hy nou frons en of hy nou waar gaan die x heen? Min oneindig tot plus oneindig. Die waardeversameling is al die eie. Wat se eie is hier gebruik? Nie min 8 nie. Van min 8 af alles tot in oneindigheid. So al die eie groter en gelyk aan minus 8. Kom ek vra vir jou, wat is die vergelyking van die simmetrieas? Simmetrieas gaan ons daardeur dat hy presies simmetries sit rondom die simmetrieas. Maar daai rooi ding is 'n lyn. 'n Watse lyn? 'n Spesiale lyn, 'n horison, ag, 'n vertikale lyn wat beteken wat bly heeltyd dieselfde. Die x bly heeltyd minus 1. So die vergelyking is x is minus 1. As jy vir my skryf die vergelyking is minus 1, het jy vir my 'n getal gegee, nie 'n vergelyking nie. Dis die vergelyking van 'n spesiale lyn. Asymptote, hier is geen asymptote nie. Minimum of maksimum gaan hiermee saam. Ek sal kan sê hierdie ding het 'n minimum waarde van minus 8.
minimumwaarde. Een vrou in die vuis sal een maximumwaarde gehad het. Dis alles details wat jy moet onthou. Ons gaan nou na die hyperbool toe gaan. So elke ding het sy details om te onthou. Vind die vergelijking van G. Onmiddellik as ek vir jou parabolse vergelijking vra, wat moet in jou kop wees, jou toolbox? Daar's twee. X as net in 'n punt, draaipunt in 'n punt. Wat is hier gegee? X as net 'n ene, punt. O, ek wou nog vir jou gesê met die vorige ene. As jy nou geweet het, dat daar is minus 1 en minus 8, en jy weet daar is 3, kan jy mos uitgefigure het, wat is daar? Want jy het ons vir jou gewys, is symmetries. So van minus 1 af na 3 toe, is 2 1. Het ek nou minus 1 daar gehad? Ek kan nou nie onthou nie. Dat ek hom verkeerd geteken, by the way. Maar sê nou maar, daar was dan nou 1 gewees. Ek kan nou nie onthou nie. Hy het toch gesê minus 1 en 8. Skies, ek vraag vir geskrif, vergifnis, daai skets moes eindelijk so gelyk het. Want hy kan ons nie by minus 1 en minus 8 sit. Aan daai kant nie. Goed. So dan sou dit wees, as daai ene dan 3 is, hoeveel moet hierdie dan wees? As hy van minus 1 af, hoeveel gegaan het? 4 eenhede. Dan moet hy van minus 1 af hierdie kant toe ook 4 eenhede gaan. Dan sou hy hier gesit het by wat? Minus 5. Wat ek wil eintlik dan sê, so ek vraag vreeslik om verskoning, my skets is net verkeerd, die som precies reg, soos wat hy was wat ons gedoen het. Maar my skets is nie lekker nie, want daar moet ons een minus sit, nee. So ek moes om hier gesit het van minus 1. Vraag vergifnis. Goed? Minus 1. So as hy dan by minus 1 is, die beginsel wat jy vir jou wil wys is, hoe ver is daai? 4 eenhede, van min 1 tot by 3. So hoe ver moet daai wees? Van min 1 tot by min 5 ook? 4 eenhede, nie minus 4 nie, 4 eenhede. Kon jy dan nie vir my gesê, my juffrou, dan wil ek graag die 2x afsnitte gebruik, en die draaipunt is ook nog steeds 'n punt. Jy mag dit gedoen het. Goed, wat ek nou gaan doen, met x afsnitte in 'n punt kon jy vir daai gedoen het, as jy dan gefigure het, maar dan sit ek met 3 en min 5. En doen het, en as jy sien, is gaan die selfde vergelijking, dis is die een wat ons nou net gehad het. Jy sal hom net eerst moet uitmaal. Goed. Vraag vir geskrifnis daarvoor, maak hom asseblief net reg, dat hy die min 1 en die min 8 genade aan die linkerkant moes gehad het. Maar die feit was, daar was die puntse waarde en daar was die 3, so jou som sou reg wees, my sket was net horribly wrong gewees. Goed, so, ek het nou vir jou die x-afsnitte en 'n punt gegee. Daar is nie een manier wat jy die draaipunt kan kry, jy kan wel vir my sê, hierdie draaipunt sal by 1 moet sit. Maar die y-waarde, ek weet nie, hoe het ek by 1 uitgekom? Want hulle sit 4 eenhede uit mekaar uit, so die middel hier waar rondom hy symmetries by die draaipunt moet wees, sal moet sit by, en sien jy hoe figure mens dit uit? Logika. Daai afstand is 4, so dan moet daai 2 eenhede en 2 eenhede wees. Reg. Goed, maar dan, dit help my met ander woorde nie, ek weet van die draaipunt nie. Dan, as ek nou die vergelijking wil gaan kry, dan het, is jou formule wat jy nou geleer het, A, x min x1, x min x2. Wat beteken dit? Dis jou 2x afsnitte. So jy gaan nog steeds sê, hy is A. Sien jy dat daar is jou formule. Daai x'e en daai y moet daar bly. Dis deel van die formule, want x maal x gaan ons die x kwadraat gee vir ax kwadraat wat 'n parabool is. Maar daai 2, x1 en x2 is jou 2x afsnitte. En dit maak nie saak wat jy in eerste nie. Maar vir min 1 moet jy hier skryf plus 1 en vir 3 moet jy daar skryf min 3. As jy min 3 en plus 1 so omgeskryf het, perfect. Nou kort ek hoeveel onbekendes? Net vir A. Daarvoor kort ek substitusie van 'n punt. So as jy min 1 wil invervang, ga jy sien hy werk nie. As jy 3 ook vervang, gaan hy ook nie werk nie, want dis een die 2 wat ek klaar gebruik het, dan moet 'n ander punt wees. Ek sê weer, sal jy hulle probeer het, gaan die A missing wees. Dan soek jy een ander punt. Die punt wat gaan werk, is die ander punt wat al is. Namelijk die punt 0, 3. Dus x waarde is 0, y waarde is 3. Jy kan nie skryf 3, 0 nie. So 3 in die plek van y, 0 in die plek van x, in albei gevalle, en dan moet jy ook gaan uitmaal. Daai antwoord is 1, maal min 3, geef my min 3 a. A maal min 3 is min 3 a, en dan gaan ek dwarsteer deel met minus 3, en my antwoord minus,
Yes, ons is gelukkig daar oor. Hoekom? Want het is ons dan een negatieve parabool. Maar nou is my vergelijking, hy is gelijk aan minus 1, x plus 1, x minus 3, soos wat hy was, maar nou het ek uitgefigur wat is A, so ek het A nou gaan vervang. Mag jy hom ooit so los? Never, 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 ever. As niemand iets sê nie, jy moet hom altyd uitmaal. Die x afsnit formule is net een tool om die vergelijking uit te kom. Jy mag hom net los in isoloptus bx plus c of in draaipunt formaat. Dis aanvaarbare maniere. Hier is net een tool. So dis om die vergelijking neemt om uitmaal. Wat gaan wees? X kwadraat min 2x min 3, want is plus 1 en min 3 wat min 2x is, en ek maal in plus 2x plus 3, en sy naampie was gx, as jy oulik wil wees, maar as jy geskryf het, hy is no problem. Feit is, daar is een bykie van een checkpoint, wat is daar nou weer? AX plus BX plus C is ons die y afsnit. Reg, sou jy die draaipunt kon uitwerk nou? Ek gaan dit jou vraag nie, maar wat is die draaipunt? Draaipunt is ons min B oor 2 A. Daai B oor 2 A. Kom ons kyk gou of het reg is. Min B is min van 2 op 2 keer A wat min 1 is. En die antwoord is, aha, ek en jy was reg. Toe ons uitgevier dit moet 1 wees. En nou dat ek weet, as x 1 is, kan ek ons y gaan uitwerk. Vervang vir x met 1 en al 2 in, en as jy vir y kan uitwerk om die draaipunt te kry. En dis nou die somme waarna het ons werk. Ons gaan allerhande goeders omtrent dit vra. Goed wat jy reeds moet weet, jy moet die formule ken om die draaipunt te kan uitwerk. Nog iets die anders voordat ons hyperbool toe gaan. Kan ek hierdie ding in draaipunt formaat skryf? Ja, jy kan. Hoe sal jy om in draaipunt formaat skryf? Jy mag ons om he met A, maar A gaan ons min 1 wees, nee. En X, maar wat is hierdie? Wat is een manier van skryf is dit? Ek wil om in een specifieke formaat inskryf. Een kwadraat, een vierkant. Dis voltooiing van die vierkant wat ek en jy nog by die school saam gedoen het. As dit so gevra, nou asjeblief, jy moet dit nie doen, as dit nie gevra is nie, want dit is moeilik uitsoek. Maar net vir hersiening, hoe doen ek dit om om in draaipunt formaat te sit? Vir wat een rede dit ook al sou wees, is dit vierkantsvol tooiing. So, een bykie hersiening. So, as ek die vierkant wil voltooi, wat moet ek gaan doen? Daai y, kom ons hou hom nou maar eers net eers y, gaan dan wees, gelijk aan. Daai minus moet ons nie daar wees nie. Daar moet staan een plus, onthou toe ons vierkantsvoltooiing gedoen het, daai moet een 1 wees, een positieve 1. Dan haal ek daar ook een minus uit, dat al minus 2x staan. En daai 3, onthou dit ek gesê, staan aan een kant. Het niks met die prijs van eiers te doen nie. Is dit nog steeds die selfde som? Minus x kwadraat plus x, 2x, plus die 3 daar. En nou wat nou hier so bykom? Dis nou waar ons gaan kyk, as hierdie 1 is, dan vat ek die waarde van min 2 en ek maal hom met 'n half en ek koop 3 dit. Wat vir my gaan gee min 1 kwadraat wat plus 1 is. So hier moet 'n plus 1 bykom om die vierkant te voltooi. Onthou jy hierdie goed? Van maal met 'n half kwadraat, hele rukkie terug, 2 maande terug. So as ek dit gedoen het, maar nou wat het by die som bygekom? Ah, juffrou min 1, nee. Jy het nie plus 1 bygekom nie, jy het plus 1 gemaal met min bygekom, so jy het een min 1 bygekom. So jy moet een plus 1 bykom, onthou jy die somme wat so gelijk het as ons 2 keer iets bytel. Onthou jy mag by jy ding goed bysit en wegtrek, so lang as wat jy dit legal doen. As ek bytel moet ek aftrek, as ek maal moet ek deel, dan is dit legal. Ek het gemin 1, daarom moet ek plus 1. Kom ons kyk, so die antwoord gaan dan wees, die min moet al staan. A, in wat formaat ook al, A, met die x afsnitte, A, x kwadraat plus bx plus c, en A, binnen in die draaipunt formule, al die a's is die selle a, so die min 1 moet daar wees, ek het geweet gaan min 1 wees, van die begin af. Die min moet daar wees, en nou voltoons ons die vierkant. Vierkantswortel is x, die teken is een minus, en vierkantswortel van 1 is 1, kwadraat. En dan daai tel ons by mekaar is by g plus 4. Nou, toe jy dit gedoen het, het jy nie geweet van draaipunt. En jy maar sê gaf my wat is die draaipunt?
Dit wil sê die draaipunt moet wees A, x min p, kwadraat plus q. Ons het nie toe met p en q gewerk nie, maar wat is die draaipunt? Plus 1, plus 4. Nou weet ek en jy ook, dat hier is die punt 1 en 4. Wat ons, die 1 het ons lang al uitgewerk, maar die 4 het ons nog nie geweet dat ons dit gedoen het, of dat ons om invervang het. Die sien jy, daar is soveel maniere om dit goed te doen. Nou in jou lewe moet jy asseblief nie AX kwadraat plus BX plus C gaan skryf in draaipunt formaat nie. As jy dit nie nodig is nie, want hier is net plek vir baie drama en moeite. As jy vierkant voltooiing gedoen het en jy doen het reg, no problem, maar as jy dit doen en jy doen het verkeerd, gaan ek bo op jou spring. Onthou, jy moet dit net doen as dit nodig is. Hoekom het Juffrou dit dan nou gedoen? Want ek wil vir jou wys dat of hy in draaipunt formaat is, GX, en of hy in AX kwadraat plus BX plus C is, dis dieselfde ding. En of hy in die vergelyking van 'n die vergelyking met X afsnitte is, of in AX kwadraat plus BX plus C is, of in draaipunt formaat is, dis die drie maniere om dit te kan skryf. Moenie laf raak nie. Jy mag het nie so los nie, so jy moes hom uitmaal en dis dit. Sou jy hom in draaipunt formaat regs skryf, dan kan jy baie maklik sien wat die draaipunt is, maar dit was nie baie maklik om daar te kom nie. So jy doen dit asseblief nie. So wat het ons nou geleer van die parabool? Om hom te skets, om byvoorbeeld as ek daai vir jou te gegee het, te gaan uitwerk wat is die draaipunt met min b oor 2a en sy y-waarde uit te werk, x-afsnitte uit te werk, y-afsnitte uit te werk, skets hom. Toe het ons nou vir vandag se werk gesê, ek wil die parabolse vergelyking gaan kry. So dit kan net wees, gee vir hom die x-afsnitte en wat se ewer punt, of gee vir hom die draaipunt en 'n punt. Dit kan net een van daai twee wees. Goed, want dan gaan ons nou die hiperbool teken.